artikel in Golf Digest, en dis 'n bekende tydskrif vir golf-entoesiaste, gaan oor waar die woord mulligan wat in golf gebruik word, sy oorsprong het. En een moontlike verklaring wat lê het is, daar was 'n man met die naam van David Mulligan, 'n Kanadese amateur golfspeler. En heel waarskynlik reken hulle, hy is die een wat die eerste keer die woord gebruik het. Sy van is Mulligan, en die eerste hou wat hy slaan is totaal en al windskeef en baie vies vir homself. Sit hy 'n nuwe golfbal op die setperk en hy slaan sy volgende hou. Sy vriende kyk hom verbaas aan, hey, wat doen jy? Dis mos nou nie hoe dit werk in golf nie. En Mulligan se antwoord was, ek neem 'n mulligan. Ek gee myself 'n tweede kans. En van daardie gebruik in amateur golf, jy weet, as jou eerste hou dan nou hopeloos was, kan jy maak asof dit nie gebeur het nie. Jy kry daardie tweede kans. Ek kan net goed dink, sou dit nie lekker gewees het in ons elke dag se lewe as ons ook mulligans kan kry nie. Jy weet, soos die verkeerskonstabel het jou gestop en is besig om 'n boete uit te skryf en oorhandigheid vir jou, en jy gee dit vir hom terug en sê, dankie konstabel, ek sal nou 'n mulligan neem. Ek gaan nie hierdie kaartjie by jou neem nie. Baie mense leef met soveel selfverwyd oor dinge wat in die verlede gebeur het, en miskien is hierdie woord vandag vir jou. Jy weet, die verlede spook by hulle sukkel om hulle self te vergewe. Hulle leef met die idee, ek kan nooit weer wees wat ek was as gevolg van wat gebeur het nie. En ek dink die Here het regtig 'n boodskap vir mense, veral wat aktief vir die Here geleef het, en wat die Here gefaal het. Op een of ander manier, die dinge het gebeur, en hulle het goed gedoen wat hulle nie moes doen nie, en hulle het hierdie skuldgevoel van, ek het die Here teleurgestel, ek het mense teleurgestel, mense onthou wat ek gedoen het, mense gaan my nooit weer 'n kans gee nie, maar meer nog, ek sê seker die Here gaan my weer 'n kans gee. Ek weet nie of ek ooit weer bruikbaar gaan wees in die Here se werk nie. My getuienis is daarmee heen, my werk vir die Here is daarmee heen, my vrymoedigheid is finaal gekelder. Ek wil ons moet so 'n bietjie stil staan, as jy wil, nie so welkom saam met my te doen by Johannes 21, en is die derde verskyning van die Here Jesus aan sy disippels na sy opstanding. Die Here kom en ontmoet spesifiek vir Petrus, en hy gee vir Petrus 'n mulligan. Hy ontmoet vir Petrus en 6 ander disippels waar hulle besig is om vis te vang. Het hulle teruggegaan na hulle gewone lewe wat hulle geken het. Dis nou nadat Jesus dood is, en hulle sukkel nog om Jesus se opstanding te verwerk. En die woord wat die Here Jesus vir Petrus het, dan is hierdie mulligan. Jy kan maar oor begin. Ja, jy het 'n baie slegte hou geslaan, toe jy ontken het dat jy my ken, toe jy my verloon het. Maar kom ons werk aan jou herstel. So vandag staan ons tot by Johannes 21 en daar die 22 verse. Ek wil vir jou sê, God se plan is groter as wat jou verlede is. God se plan spesifiek met jou is groter as wat die mislukkings, die teleurstellings, daar waar jy droog gemaak in die verlede, is groter as al daardie. Ons gaan kyk vinnig gou, hy herstel jou sodat jy jou werk vir hom kan doen, hy herstel jou verhouding met hom, en hy herstel jou vrymoedigheid teenoor hom. So kom ons kyk gou 'n bietjie, die belangrike woord hier is herstel. Hy herstel jou werk vir hom. Miskien was jy een van daardie persone wat baie aktief was in die werk van die Here. Die Here het jou gebruik, jy het geniet om dinge te doen vir die Here, wanneer jy mense bedien het, wanneer jy as waar die kanaal was wat deur die Here gewerk het, het die Here jou gebruik, en dit het alles weggeval as gevolg van wat in die verlede gebeur het. Hier is 'n woord vir jou. Johannes 21 en daarvan vers 1, ek lees die Nuwe Lewende Vertaling. Daarna het Jesus weer aan sy disippels by die meer van Tiberias verskyn. Dit het so gebeur. Die volgende disippels was daar saam, Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem word, Nathanael van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus, en nog 2 ander. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan visvang. Hulle sê vir hom, ons gaan ook saam met jou. Hulle het in die skei gaan klim en daardie nag niks gevang nie.
So nadat hulle nou die hele nag probeer het om vis te vang, keer hulle nou my huis toe met dagbreek en hulle is moedeloos en gefrustreerd. Met hierdie gevoel van niks werk reguit vir my nie. Ek dink in Petrus se hart, visvang was die enigste ding wat hy andersins geweet het om te doen, en nou voel hy maar niks werk vir my nie. Weet, vandat ek Jesus verloon het, vandat ek hom 3 keer verloon het, vandat ek hom so teleurgestel het, is dinge net nie meer dieselfde nie. We gaan net maar terug na wat hy weet om te doen in sy ou beroep as 'n visserman. En nou roep iemand van die strand se kant af. Nou, die laaste persoon wat hy sou verwag op die strand, is die Here Jesus. Jesus gaan hom nie los en gaan jou nie los in jou frustrasie en in jou moedeloosheid nie. Hy wil jou herstel. Nou lees ons daar vers 4, net na dagbreek het Jesus daar op die strand gestaan. Maar sy disippels was nie daarvan bewus dat dit hy is nie. Hy vra toe vir hulle, kinders, het julle nie iets om te eet nie? Die nuwe Afrikaanse vertaling van 1983 vertaling sê mense, maar die kinders kan ook meer algemeen vertaal wat mense. Het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle. Dit is 'n ongemaklike vraag. Nou die oorspronklike Grieks stel dit eintlik as 'n vraag. Meer as 'n stelling in die vraag. Julle het seker niks gevang om te eet nie. Julle het seker niks gevang om te eet nie, nee. Nou, een van my oumas was bekend voordat sy baie suinig was. En as jy by haar kom, dan sy gesê, you don't want tea, hey. Jy weet, jy wil nie tee hê nie, nee. En dis amper die effek wat hierdie woorde het, as Jesus daar kom en sê, julle het seker niks gevang nie, nee. En hulle moet dit erken, nou, hulle weet nog nie dis Jesus nie. Jesus vra die vraag nie oor hy nie die antwoord ken nie, hy wil hê Petrus spesifiek moet erken, hierdie visvang ding werk nie meer vir my nie. Dis nie waarvoor Jesus my geroep het nie. Nou, hy het die hele nag gewerk vir niks. Hy is teleurgesteld, gefrustreerd. Miskien is dit tyd dat jy ook eerlik begin word met wat aan die gang is in jou lewe. Die ongemak en die frustrasie, die teleurstelling in jouself. Jy weet, daardie erkenning van mislukking is nodig in ons lewe. Solank as dit 'n mens nog verskoning maak vir wat jy verkeerd gedoen het, is jy nie gereed vir herstel nie. Solank as wat jy nog ander mense blameer vir wat gebeur het. Hou op vingerwys. Vergeet van die rol wat ander moontlik gespeel het. Wees eerlik genoeg om die waarheid teenoor jouself en teenoor die Here te erken. Ek het gesondig, ek het die Here gefaal. Ons kan baie maklik gemaklik met ons maskers loop, van 'n front wat ons voorhou. Nou, dink ek aan die storie wat ek gehoor het van die dieretuin, wat 'n groot probleem gehad het toe hulle enigste gorilla gesterf het, en hulle huur toe maar iemand om 'n gorilla pak aan te trek en in die hok te sit en te maak asof hy 'n gorilla is, en hy het sy rol baie oortuigend gespeel, en soos wat die mense begin het om sy rol te geniet, het hy al hoe meer te kere gegaan, en op die ouend het hy so hoog gespring, dat hy oor die draad gespring het en hy land in die leeuhok. En sy eerste reaksie is om vir hulp uit te roep, en dan sê die leeu vir hom, bly stil man, wil jy altyd van ons met ons werk verloor? En baie mense loop met maskers, jy is dalk nie die gorilla of die leeu nie, maar jy het so mooi front wat jy voorhou vir ander mense, maar diep binne in jou is daar hierdie selfontevredenheid, hierdie besef van die masker werk nie, dit wat ek voorgee werk nie, ek is eintlik ongelukkig in waar ek is. Dan kom die Here Jesus met 'n baie eenvoudige opdrag. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die boot uit en julle sal vis kry. Nou, hulle het toe die net uitgegooi en kon dit nie weer intrek nie as gevolg van die groot hoeveelheid vis. Nou kom hulle die net aan die regterkant uitgooi. Maar dit is wat Jesus sê, daar is geen ander rede nie. Hulle moet gehoorsaam wees. As die Here gesê het, gooi dit aan die linkerkant uit, sou dit net so goed gewerk het, as die Here dit gesê het, maar die Here het gesê, gooi dit aan die regterkant uit.
Daai skoolvisse kom en swem presies in daai net, en dit gaan nie oor die visse nie, dit gaan oor die gehoorsaamheid om te doen wat die Here vir hulle gesê het om te doen. En dan kom hulle by die verbasende ontdekking. Na vers 7, ek lees die ou Afrikaanse vertaling daarop sê die disipel, die een vir wie Jesus liefgehad het aan Petrus, dit is die Here. Dis net Jesus wat so iets kon laat gebeur. En dan kan hulle nie anders as om terug te dink aan die eerste keer, die vorige keer toe die Here Jesus so iets laat gebeur het. Kom ek vat jou na Lukas die 5de hoofstuk en dan vers 3 tot 11. Gaan nou die boodskap lees net omdat dit 'n lekker leesweergawe is om die storie te hoor. Jesus gaan klim toe in Simon se boot en vra hom om 'n entjie van die kant af weg te vaar. Hy het in die boot gaan sit en van daar af met die skare gepraat. Later, toe Jesus klaar gepraat het, sê hy vir Simon, vat die boot dieper in die see en gooi dan weer julle visnette in. Simon antwoord toe, ons het die hele nag op die see deurgebring en ons het net mooi niks gevang nie, maar omdat u so sê, sal ek my visnette weer 'n keer laat sak. So gesê, so gedaan, skaars het Simon sy nette ingegooi of hulle was propvol vis. Daar was so baie vis dat die nette wou skeer. Kom, help ons, maak gou, het hy vir sy vriende in 'n ander boot daar naby geskree. Later was albei bote vol vis. Hulle was so swaar gelaai dat hulle amper gesink het. Simon Petrus was verslae oor wat gebeur het. Hy het op sy knieë voor Jesus neergeval en gesê, Here, u kan nie langer by my bly nie, want ek is 'n groot sondaar. Petrus en almal saam met hom op die bote was verstom oor hierdie groot visvangs. Ook Petrus se vriende Jakobus en Johannes, die seun van Zebedeus, was daardeur aangegryp. 'n Rukkie later, toe hulle die bote veilig vasgemeer het, het hierdie mans hulle bote net daar laat staan en volgelinge van Jesus geword. En 'n rukkie later, ontmoet Jesus vir hom en hy besef dat daar's 'n roeping van die Here op sy lewe. Sy werk begin nou eers, want van nou af gaan jy mense vang. Van nou af sê hy, maak dit mense in my glo. Wanneer die Here Jesus dan na sy opstanding weer vir Petrus ontmoet het, het die een groot doel, en dis om hom te herstel. So dit wat ons nou gelees het daar in Johannes 21 gaan om vir Petrus terug te bring om te doen wat die Here vir hom gegee het, geroep het om te doen. Hy herstel die werk vir hom. Die tweede ding is hy herstel die verhouding met hom. Die liefling disipel sê toe vir Petrus, die ou vertaling praat, die disipel vir wie Jesus liefgehad en ons weet dat dit Johannes is. Nie omdat Jesus hom meer liefgehad het as die ander, nie omdat Johannes Jesus se liefde so toegeëien het, dat Johannes self, en dit is net Johannes self wat dit sê, Johannes praat van homself as die disipel vir wie Jesus liefgehad het. En goed so, Johannes sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy klere aangetrek, want hy was halfpad kaal, en het in die water gespring. Dit is asof hy nou nie mooi weet hoe om hierdie ding te hanteer. Die ander disipels het solank met die bootjie nader gekom, want hulle was nie ver van die land af nie, ongeveer 100 meter, en hulle het die net met visse land toe gesleep. Nou eers nooi Jesus hulle om saam met hom ontbyt te hê. Nou, in hulle kultuur om saam met iemand te eet was 'n teken van vriendskap, was 'n uitnodiging van vriendskap. Toe hulle aan land kom, sien hulle 'n vuurtjie met 'n vis wat daarop lê. En daar was ook brood. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle sopas gevang het. Simon Petrus het in die boot geklim en die net aan land getrek. Het was vol groot visse, 153 van hulle. En al was daar so baie, het die net toe nie geskeer nie. Jesus het hulle uitgenooi, kom kry ontbyt. Die een van sy disippels het dit gewaag om hom te vra, wie is u nie? Hulle het net geweet dat dit die Here is. Jesus het nader gekom, die brood geneem en aan hulle uitgedeel en net so ook die vis. Dit was reeds die 3de keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy die dood opgewek is. Jesus gaan direk met dit wat vir hulle
belangrik is, wat vir Jesus belangrik is, wat vir Petrus belangrik is, en dis daardie versteurde verhouding tussen Jesus en Petrus. En Jesus wil weet waar lê Petrus se hart, en wanneer hy met hom praat, is dit eintlik dat Petrus kan besef waar sy hart is teenoor die Here. Toe al klaar ontbyt geëet het, vers 15, daar vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my lief meer as hierdies? Daardie hierdies kan ook vertaal word meer as hulle. Gaan nou 'n bietjie praat daaroor. Petrus sê vir Jesus: ja Here, U weet dat ek U liefhet. Jesus sê vir hom: gaan versorg my lammers. Jesus vra hom toe 'n tweede keer: Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Ja Here, U weet dat ek U liefhet, antwoord Petrus. Jesus sê vir hom: wees 'n herder vir my skape. 'n derde keer vra Jesus hom: Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het hartseer geword omdat Jesus hom 'n derde keer gevra het: het jy my lief? En hy antwoord Jesus: Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Jesus sê vir hom: gaan versorg my skape. Die herstel begin by die ding wat verkeerd is. Nou, baie interessant, Jesus noem vir Petrus weer Simon. Simon is die naam wat hy gehad het voordat hy die Here Jesus ontmoet het. Toe ons al gelees het van daardie een keer wat die Here hulle uitgestuur het en gesê het: gooi die net uit, het Jesus met hom gepraat as Simon, nog nie as Petrus nie. Daardie naam Petrus het die Here vir hom gegee spesifiek as 'n gelaaide woord oor die rol wat hy gaan speel. Ons lees byvoorbeeld Johannes 1 vers 42. Andreas het Simon na Jesus toe geneem. Jesus het betekenisvol na hom gekyk en gesê: jy is Simon, die seun van Johannes. Jy sal van nou af Sefas, wat as Petrus vertaal word, genoem word. Jy sal nie Petrus wees. Jy's 'n rots, jy's 'n klip. Wat Jesus sê, ek sien in jou die potensiaal om 'n leier te wees in my kerk. Maar daar waar hulle nou in Johannes 21, na Jesus se opstanding op die strand is by die vuurtjie, is dit Jesus en Simon. Petrus het sy rol as leier in daardie stadium nie verloor nie, maar hy is nie besig om dit te vervul nie. En Jesus wil sy verhouding met Petrus herstel. Nou staan Petrus by 'n koolvuur. Dis dieselfde woord, daardie woord koolvuur. En weet, as ons die woord lees, daar's 'n rede hoekom sekere woorde dan nou gebruik word. En Petrus staan by die koolvuur. Dieselfde woord wat gebruik word vir waar Jesus gaan staan in die nag toe hy die Here Jesus verloon het. Weet, en met eens is daar daardie herinnering toe hy Jesus verloon het, toe hy ontken het dat hy Jesus enigsins ken. En 3 keer vra die Here hom: het jy my regtig lief? Dis dan vers 15. Toe hulle dan klaar was met die môreete, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief meer as hulle hier? En hy antwoord hom: ja Here, U weet dat ek U liefhet. Nou die Nuwe Lewende Vertaling vertaal: het jy my meer lief as hierdies? Maar dan gee hulle 'n byskrifie daarso ook dat dit kan vertaal word meer as hulle hier. Sien, in die Griekse grondteks kan dit op 2 maniere vertaal word. Een moontlikheid is, en ek dink daar's 'n rede dalk hoekom maar 2 moontlikhede is, en albei is reg, want albei is belangrik. Albei sny baie diep in Petrus se hart, maar ook, as ons eerlik is, in ons hart. Die manier om dit te vertaal is: het jy my regtig lief meer as al hierdie dinge, die skyt, die nette, die lewe as 'n visserman, jou mede-vissermanne, het jy my meer lief as dit? Maar die tweede manier om dit te vertaal is: het jy my meer lief as wat hulle wat hier staan my liefhet? Kom eintlik maar hierop neer. Is jy bereid om alles te verlaat en my lief te hê bo alle dinge? Dis 'n keer waar Petrus baie eerlik moet wees met homself,
voor die Here. Ja, Here, U weet dat ek U liefhet. 3 keer het hy ontken dat hy die Here ken. 3 keer moet hy bely voor die Here dat hy die Here liefhet. Die 3de keer is dit met groot hartseer, met berou. En dis waar Jesus hom wil hê. Met 'n berou oor wat in die verlede gebeur het en dan 'n voortgaan na die toekoms toe. Jesus wil hê hy moet klaarspeel met die verlede. Jy weet, die boodskap van die lewende Jesus is hierdie: daar's genade vir die mislukkings van die verlede, daar's genade vir die mislukkings in die hede. Kry klaar met dit wat verkeerd is. Ontvang my genade sodat jy 'n nuwe lewe kan hê. Victor Hugo se Le Miserere, daardie bekende storie vertel die verhaal van Jean Valjean. Hy's 'n man wat 19 jaar tronkstraf uitgedien het omdat hy 'n brood gesteel het as 'n kind. Die dag toe hy vrygelaat word, is hy hierdie geharde misdadiger, murg en been. Maar daar kom 'n dag in Jean Valjean se lewe wat alles verander. Dag wat genade sy lewe transformeer. Ja, daar's 'n goedhartige biskop wat hom slaapplek aanbied daardie eerste nag. Maar daardie selfde nag, want hy is geharde misdadiger, daardie selfde nag steel Jean Valjean die biskop se kosbare silwerware en hy vlug die nag in. Volgende oggend is daar 'n klop aan die biskop se deur. Daar's 3 polisiemanne plus Jean Valjean. Hulle het hom gevang en die silwerware is in sy besit. En wat die biskop toe doen, het hierdie geharde krimineel se hart verander. Hy kon hom beskuldig het van die diefstal. Hy kon dat hy teruggaan tronk toe. Hy kon sy hele lewe vernietig het. Maar die biskop kom en hy antwoord: "O, daar is jy, ek is so bly jy teruggekom. Het jy vergeet dat ek ook die silwer kershouers vir jou gegee het? Dis eg silwer en dis omtrent 200 frank werd. Kom, ek gee dit vir jou." En Jean Valjean kan vrygaan omdat hy die genade ontvang het. Sy misdaad word nie teen hom gehou nie. Weet jy, kan nie die Here Jesus van harte lief hê as jou hart nog nie verander is deur die genade van die Here nie. Soos hy gesien, hy werk daaraan om ons te herstel sodat ons werk vir hom kan doen of kan hervat. Hy werk aan die herstel van ons verhouding met hom sodat ons hom opreg lief kan hê, en dit is gebaseer dan op die genade wat hy aan ons bewys. Die derde ding wat ek sien hier in hierdie gedeelte is, herstel ook jou vrymoedigheid teenoor hom. Rita Snowden was 'n Kiwi dame wat groot werk vir die Here gedoen het in Nieu-Seeland. Sy is gebore in 1907, sy sterf in 1999, soos kan sien, sy het 'n lang lewe gehad en baie vrugbare diens in die Methodiste kerkkringe. In 1933 publiseer sy haar eerste boek. Sy skryf dit toe sy te siek was om enigiets anders te doen. En dan ontpop haar talent as skrywer en sy publiseer altesaam 68 boeke nog. Ek haal uit een I Believe in the Dawn, waar sy die volgende skryf: "You ask me what forgiveness is. It is being trusted enough by God in the place where I disgraced him." Ek lees dit gou weer. You ask me what forgiveness is. It is being trusted enough by God in the place where I disgraced him. Petrus kon dieselfde sê, om te dink dat die Here Jesus my weer vertrou. Daar's net een verklaring daarvoor, en dis Jesus se liefde vir my. Daar was niks in Petrus wat het verdien het nie. Hy het geweet, hierdie is 'n bewys van God se genade. Hierdie is die uitleef van Jesus se liefde.
Jy sien, ons maak die fout baie keer waar ons dink wat belangrik is my liefde vir die Here. Baie belangriker as my liefde vir die Here is die Here Jesus se liefde vir my. Dis wat die verskil maak. En na elke keer wat die Here vir hom 'n vraag vra, kry hy 'n opdrag. Die Here kom sê, laat my lammers wei. Jy weet, hulle wat onvolwasse is, hulle wat versorging nodig het. Pas my skape op, hulle het 'n herder nodig. Laat my skape wei, gaan verseker dat my skape voedsel het om te eet. Gaan doen die werk waarvoor ek jou aangestel het. Hierdie is jou regte werk. Jou werk is nie hier om vis te vang nie. Jesus maak dit so duidelik wat hy van Petrus verwag en dis volg my. Jesus sê vir hom, gaan versorg my skape. Ek verseker jou, toe jy nog jonger was, het jy self jou klere vasgegordel en het jy rondgegaan waar jy ook al wou. Wanneer jy egter oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou klere vasgordel en jou bring waar jy nie graag wil wees nie. Dan lees dit in vers 19, dit het Jesus gesê om te sinspeel op die soort dood, waarmee Petrus God sou verheerlik. Nadat hy dit gesê het, sê Jesus vir Petrus, volg my as my disipel. Toe Petrus omdraai, sien hy dat die liefling disipel Jesus volg, dat Johannes Jesus volg. Dis hy wat by die Paasete tot baie na in Jesus se bors oorgeleun het en gevra het, Here, wie is die een wat U gaan uitlewer? Toe Petrus hom, Johannes sien, vra hy vir Jesus, wat van hom, Here? Wat van hom, van Johannes? En Jesus se antwoord, as ek wil hê dat hy moet bly leef, totdat ek terugkeer, wat het dit met jou te doen? Volg jy my? Volg jy my? Hier is 'n saak tussen my en jou. My liefde vir jou, jou reaksie. My genade, jou reaksie. My plan met jou, jou reaksie. As 'n onbekende skrywer wat 'n pragtige Engelse lied geskryf het in min of meer 1878. En ek lees dit vir ons Afrikaanse vertaling. En dit sê die volgende, ek het die Here gesoek. En later het ek besef, hy het my siel beweeg om hom te soek, terwyl hy my gesoek het. Hy het my siel beweeg om hom te soek, terwyl hy my gesoek het. Dit was nie ek wat gevind het nie, o ware verlosser, nee, ek is deur U gevind. U het die hand uitgesteek en myne omvat. Ek het geloop en nie gesink op die stormgetuisterde see nie. Dit was nie so seer dat ek aan U vasgehou het nie, maar dat U, dierbare Here, aan my vasgehou het. Ek vind, ek wandel, ek het lief, maar die geheel van liefde is slegs my antwoord, Here, aan U, want U was lank tevore reeds by my siel. U het my altyd lief gehad. Amen. Dis wat Jesus wil herstel in Petrus se lewe, dis wat die Here Jesus wil herstel in jou lewe. Daardie besef van hoe ontsettend hy vir jou lief het. En niks wat gebeur het kan keer dat die Here vir jou lief bly. En God is steeds lief vir jou. Dis hoekom hy die herstel in jou lewe wil bewerkstellig. Weet jy, dit bring ons op 'n punt waar mens moet antwoord op hierdie uitnodiging van die Here om in hierdie nuutgemaakte verhouding met hom te wees. Een van die groot sendelinge, miskien een van die grootstes ooit, was David Brenner, 'n sendeling na die Amerikaanse Indiane. En by een geleentheid het hy met 'n stamhoof gepraat wat baie naby was om die Here Jesus te kies, maar hy het nog teruggehou. Daar was hierdie huiwering by hom gewees. En Brenner het opgestaan, het 'n stok gevat en in die sagte grond het hy 'n sirkel reg rondom hierdie stamhoof getrek en vir hom gesê, besluit voordat jy oor hierdie lyn stap. Besluit of jy Jesus gaan volg voor jy oor hierdie lyn stap vandag. Hoekom die passie, hoekom die dringendheid? Van David Brenner het besef dat daardie stamhoof op 'n punt in sy lewe is waar hy baie naby aan die Here is. Hy moet net daardie keuse maak. En as hy daardie oomblik mis, is dit moontlik dat hy nooit weer so naby aan die Here, so
so akiet bewus daarvan gaan wees, dat die Here hom liefhet en dat hy moet antwoord. En so in ons lewe ook, kom maar tye waar die Here met ons praat, en weet, dis amper asof die Here om ons 'n sirkel wil trek en sê, voordat jy enigiets anders doen, moet jy oor hierdie lyn gaan. Moet jy jou keuse maak, ja Here, ek kies om die liefde te ontvang, of ek kan regkom daarsonder, ek het dit nie nodig nie. As hierdie woord vir jou is, wil ek vir jou sê, jy het nie 'n idee hoe lief die Here vir jou is, en hoe groot God se plan, dit wat die Here vir jou in die toekoms het vir jou lewe is nie. Al wat die Here vra is, ontvang my liefde en ja, laat my toe om my genade, my liefde in jou lewe te kom uitwerk. Ek gee vir jou hierdie nuwe kans. Kom bid saam met my. Here, soos wat jy met Petrus gemaak het, maak jy met elke mens. Jy gee vir ons 'n kans om die liefde te ontvang, te geniet, te ervaar, om die genade van die Here in ons lewe te ervaar, om nuut gemaak te word. En dan stuur jy ons uit om vir U te leef, om 'n verskil in hierdie wêreld te maak in U naam. En as iemand is, Here, wat vandag na hierdie woord luister, en wat voel, ek het die Here ergens langs die pad geval, ek het sy plan gemis, vra dat U deur die Gees daardie persoon weer bewus sal maak van U plan, van U liefde, van U uitnodiging, en sal terugtrek na U toe. En dat U vir elkeen van ons sal help, Here, om te leef met hierdie bewustheid van hoe groot U liefde en U genade in ons lewe is, elke dag. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Mag die Here vir jou sy guns gee in die week wat voorlê op 'n baie spesiale manier. Onthou, ons boodskappe is vir 'n maand op Facebook, dan verdwyn dit, dis maar Facebook se beleid, maar ons video's van die boodskappe is ook beskikbaar op ons YouTube kanaal, en dit sal binne 'n paar dae daar wees, en dit is Hoop Nogtans, die kanaal is Hoop Nogtans. En kyk gerus daar na vorige boodskappe. Mag die Here vir jou ryklik seën. Dankie dat jy saam geluister het.